Môre mense. OK, my vandagse les, dis nou die eerste een wat ons nou gaan begin praat oor die memos van die aktiwiteite wat ek vir julle gestuur het. Baie vroeg in die lockdown nog het ek vir julle, ek dink dit was 5 aktiwiteite gestuur met hulle memorandums. En toe nadat het ek met elke hoofstuk weer 'n aktiwiteit gestuur. OK, so hier is nou die tweede stel as ons dit nou so kan sê, se aktiwiteite, dan begin ons dan nou by hoofstuk 8 sin, oor spanwerk en konflikbestuur. So maak seker die aktiwiteit is asseblief voor jou, dat jy dan nou saam met my kan deurgaan en kyk of jy het reg gedoen het, dat jou punte reg is en so. Ok, as ons begin by 3.1, het hulle net gevra, identifiseer die kriteria vir 'n suksesvolle span in elk van die volgende stellings. Nou onthou mense, as ek sê identifiseer, dit is niks uitbreiding nie, dit is niks verduideliking nie, dit is net fisies die noem van die kriteria. Ok, en onthou die paar wat ons gedoen het. Ok, so 3.1.1 vra spanne hersien gereeld hulle werk om enige foute reg te stel, dit is kommunikasie, want hulle hersien dat hulle gaan deur dit. Die tweede een, alle spanlede neem deel aan besluitneming, so dit is samenwerking, ek dink dit is matkeen. 3.1.3, spanlede is toegewyd om die doel te bereik, en dit gaan oor jou houdings, jou interpersoonlike houdings en gedrag, omdat daar toewyding is om ietsie te bereik. En die laaste een dan, spanne wys respek, en dit gaan met jou gedeelde waardes. Ok, so jy moet net mooi gaan kyk daar, en wat die matrikse gaan wees is dat wanneer jy die kriteria's gaan leer, gaan haal vir jou daai kernwoorde wat dit maklik maak om dit te identifiseer. OK, hy het 8 getal, so jy weet dit is daar in dubbelpunte by elke antwoord. OK, so maak dit seker dat jy sin dan ook so is. 3.2 het gevra identifiseer die stadium van spanontwikkeling. En onthou nou die stadiums wat ons gedoen het, jou 5 stadiums. OK. Eerste een het gesê, spanlede konfronteer mekaar, so onthou het dan, dit is dan konflik wat plaasvind, so dit is in jou storming fase. Die span is bewus van hulle doelwitte, en dis hierdie gedeelte wat eintlik van belang is, hulle maak besluite sonder toesig. So sonder die toesig van die leier kan hulle self aangaan, en dit is presterend. Spanlede samel inligting in oor die taak wat vertoon moet word, so dit is reg in die begin van die spanontwikkelingse stadium, so dit sal vorming wees. Spanlede stem saam en bereik konsensus, dit is jou normering, so nadat ons nou 'n konflik was, het ons nou bedaar en hulle stem nou saam oor wat moet gebeur, en dan alle take moet voltooi word. Voordat mense verdaag, dis ons nou logies daai ene, dis ons laaste een wat dan gaan oor ons verdaging. Weer eens, het dit gevra identifiseer, niks bespreking nie. Hy het 10 punte getel, so onthou, dis dan jou dubbelpunte by elke antwoord. Ok. Ok, as ons gaan na 3.3, vra het vir ons, bespreek die belangrikheid van span dinamiese teorie in die verbetering van span prestasie. Alright mense, nou, daar is 'n hele paar in jou notas waarvan jy kan kies. Ons sê ons nou, elke keer dat gaan haal vir jou die uit wat vir jou die makkelijkste gaan leer. Maar ek het gegaan, toe kyk ek na die punte toekenning, hy tel net 6. So technies is ons nou 3 volledige punte, waar jou punte dan gesplit word. Kyk, so 3 volledige bullets. Ek het meer ingesit hierso, maar as jy nie 3 vollediges ingesit het, met jou volledige uitgebreide sinne, dan gaan dit ook werk. Kyk, so, ek het gevat, en ek het gesê dat span dinamiese teorie verduidelik hoe goed die span werk. Hulle kan sekere take aan sekere lede ons hy toewys op grond eintlik van hulle rol, hulle vaardigheid in die span. Hulle kan die prestasie maksimaliseer as take toegewys word volgens hulle vaardighede, die persoon wat die beste is in byvoorbeeld finansies, hulle sal die boekhouding doen, as ek nou 'n klein voorbeeld kan gee. Spanlede met soortgelyke sterktes mag meeding vir 'n taak. Want daai mense, ek het die sin nou volledig klaargemaak voordat ek my tweede punt kan kry aan die einde.
Teorieën help spanleiers om die persoonlijkheidstype van een span te verstaan. En dan kom je in het tweede gedeelte, zodat taken meer doeltreffend toegewijs word en conflict kan verminder word as spanleer dan verschillende taken verrig. Okay, so, onthou nou hier so met so dat, jy het miskien een paar ander in, dis 100%, solank het nog steeds kom van die belangrijkheid van jou dynamische theorie, en dat jou volledige uitgebreide sin is asseblief, zodat jy jou volledige punte kan kry. Okay, 3.4 het gevra, identificeer die oorsaak van conflict in elk van die volgende scenario's. Nou, onthou in die notas, daar is hordes oorsake of moontlike oorsake van conflict. Okay, so, jy moet gaan en jy moet elke stelling mooi lees, en dan moet jy gaan kyk wat se een pas die beste daarby. Okay, een of twee van jou kan miskien verskil, maar kom ons kyk hoe naby ons dan aan mekaar is. Die eerste een gaan oor die een span wat nie saam met die ander span werk nie, want die ander span kry jy altyd pryse. Ek het opgevat as daar hoë mededingendheid, as kompetisie tussen die twee spanne. Okay. Tweede een het gesê, werknemers voltooi nie hulle take effektief nie, omdat duidelike instructies nie gegee word nie, so dis communicatie wat dadelijk swak is. Werknemers beklei oor die gebruik van toerusting om hulle take te voltooi, okay, dis beperkte hulpbronne wat daar is, as jy genoeg vir almal om te gebruik nie. En dan, sommige werknemers kan die hoë lading werk nie hanteer nie, dis net onbillike werkslading. Daar is te veel werk vir hulle om te doen, en dan sukkel hulle om alles klaar te kry, of hulle vou 'n bietjie onder die druk, maar dis dan onbillike werkslading. Weer is die vraag wat identifiseer, dis 2 punte by elkeen, vir 'n totaal van 8. Okay, dan bespreek ander soorte of ander oorsake van konflik in die werkplek. Okay, wat ek eerst wil hê, dat jy moet hiersel wegvat asseblief, is dat die vorige vraag het nou gevra dat jy moet nou oorsake gaan noem, volgens die stellings, en nou bespreek ander oorsake. So, probeer so ver as moontlik asseblief om nie dieselfde goed weer te herhaal in die volgende vraag nie. Gaan fokus op ander moontlike oorsake. Okay. Hy het 8 getal, so volledige sinne asseblief. Ek het net 'n paar gaan uithaal, daar is weer eens baie meer wat in jou notas is, so jy moet dies gaan uithaal wat vir jou die beste werk. Maar ek gaan net gesommer vannacht deur 4 gaan, wat ek gekies het. Okay, as mens die reels of prosedures ignoreer, dit kan tot meningsverskille dan en konflik lei. Die bestuur en of werknemers mag verskillende persoonlikhede hê, al kan verskillende waardes wees en as min samenwerking tussen al jou partye nou. Okay, so onthou, solank jy net 4 ingesit het, wat vir jou volledige sin is en wat ander oorsake is, verkieslik as die vorige vraag en die vorige antwoord, dan het jy jou volledige 8 punte gekry. Okay, 3.6 het gevra vir die regte verskil tussen 'n grief en konflik. Hy het 8 punte getal. In jou notas word jou tabel opverdeel in 3 gedeeltes, verskille en dan voorbeelde. En die voorbeelde is hierson nie nodig nie. Solank jy vir my die verskille gesit het, 2 by griewe en 2 by konflik vir jou dubbelpunte by elkeen, dan was dit 100%. Kyk, omdat hulle nie enige vraag het vir enige voorbeelde nie, ek het hom al net ingesit anyway, maar solank jy net daai griewe en konflik verskille in het. En onthou die hoofding of die hoofverskil is dat griewe gaan oor werksverwante kwessies in die werkplek. Konflik is meer oor jou waardes, jou normes. Dit is meer persoonlik as wat 'n grief is, omdat grief meer gaan oor jou fisiese werk. Okay, dis die hoofverskil. Okay, 3.7. Adviseer besighede op die regte prosedure om 'n grief te hanteer in die werkplek. Alright, hy het 8 punte getal, so weer eens, dis dan 4 volledige punte. Julle sal sien dat ek het nou hierso met die antwoord gegaan, en ek het die eerste 4 punte, het ek in bold gaan druk. Want dis iets wat ek
dadelijk zou gebruiken. Je kon nog die ander inzet of ander vier ingesit het, maar voor mij is het altijd makkelijker om te beginnen bij de eerste punt en stelselmatig dan deur te gaan. So ek het die eerste vier stappen gevat. Ek het nie rond gaan springen en dit is dan makkelijker. Okay, so onthoud asseblief ook hierso dat jy jou volledige sinne moet uitsit. Bijvoorbeeld dan, die eerste iemand sê, as daar 'n grief is, moet die werknemer dit gaan aanmeld by die toesighouer of bestuurder binnen 3 tot 5 werkdae. So moet nie net sê dat hulle moet dit gaan aanmeld nie, dit is so, maar net om veilig te wees, maak jou sinne helemaal volledig. Okay, indien die werknemer en toesighouer nie die grief kan oplos nie, kan die werknemer na die volgende vlak toe gaan. Die werknemer kan een meer formele proces beweeg, soos nou fysische vergaderings, die grief skriftelijk gaan indien, aanmeld, en dan moet hulle ons dan ook nou in die einde weer response, antwoord ontvang op die grief wat hulle gesit het. So ek het net die eerste vier gevat, weer eens net, omdat het makkelijker is om stelselmatig die procedure te sit. Ook die woord procedure sê vir my dat dit moet stelselmatig gebeur. So, en dit nie goed, sal met procedure stappe dat die mens hier rond spring. Ek probeer dit so makkelijk as moontlik op mekaar laat loop. Okay, 3.8.1 het jy 'n scenario gehad, baie klein jyne. Toe vra hulle, identificeer die type moeilike persoonlikheid wat die twee werkers dan toegepast word, en motiveer jou antwoord. Nou, dit is bitter makkelijk hierheen, maar daar is net twee sinne wat eindelijk ietsie sê van een moeilike persoonlikheid. Nou die tabel in wat jy dit moes doen, wat ek gevat het is dat met Albert het ek gesê dat die moeilike persoonlikheid is een kundige, en dan die motivering onthoud is jou volledige motivering met jou aanhalings, omdat hy een ervare werknemer is. Ek het daai stuk gevat, dit is kom ek kundige met hom gekoppel het. En Njabulo is agressief, want daar is altyd stryery, bekleierery met jou kliënte. Ok, weer eens volledig. As jy dit daar sien, hy het 6 getal, so ek het gegaan, ek het nou 2 punte gegee by kundige, 2 by agressief, dan 1 punt elk vir jou volledige aanhaling, motivering. Ok, dan, stel 1 strategie voor, wat hulle kan gebruik om elk van die moeilike persoonlikhede genoem dan te hanteer. So, by kundige, dit is net 1, maar ek het nou alles gaan insit wat in jou notas is. So as jy net gesê, wees streng en selfversekerd, 100%, 2 punte, en agressief, later eers toe, om 'n bietjie af te blaas, 2 punte. Ok, so jy 4 punte in totaal, maar jy het opties gehad om een in te sit wat jy die makkelijkste vir jou sal wees, of wat jy verkies. Ok, dan, verduidelik aan die besigheid maniere om moeilike werknemers te hanteer. Hier is 8 punte, so ja, ek het die 4 gaan vat, jy moet perspektief kry van ander mense wat die selfe soort situasie dan ondervind het. Jy moet proaktief optree, omdat jy moet voor die tyd optree, moet nie wacht dat het te laat is nie. Jy moet gereelde vergaderings weet met toesighouers om die probleme te identificeer en identificeer die type persoonlikheid wat die probleem skep. Weerens mense, dit is iets wat ek gevat het, want daar is meer opties waarvan jy kan kies, solank het jy volledige sinne is vir jou punte om gesplit te word dan. Ok, mense, dan het jy een lang vraag gehad oor spanwerk en konflikbestuur. Nou, ek het nie in hierdie memo nou die inleiding, gevolgtrekking of voorbeelde ingesit nie. Ek dink dat julle sal meer as julle weet al precies hoe om die inleiding en gevolgtrekking en die goedies in te sit. Ek wil net kyk wat julle volledig elkeen bespreek het. In die eerste plek het gaan oor verduidelik enige 3 kriteria vir 'n suksesvolle. Ek kon enige 3 gevat het, ek dink ek het die eerste 3 net gevat. En onthou mense asseblief dat die kriteria kom eerste,
onderstreep hom, laat ons weet, hy is op opskrif, soos myne is hier so in bold gedruk, en dan jou volledige punte wat onder elkeen is, asseblief. Moet glad nie, dit afkort nie, soort ons die volledige punte vir jou kan gee. So ek het gegaan en ek het gevat interpersoonlijke houdings en gedrag, gedeelte waardes en communicatie. Okay, as jy nog ander gevat het, 100%, hier is net die drie wat ek gevat het, wat eerste opgekom het. Okay, weer eens, elk ene asseblief geonderstreep, dat ons weet, dit is een opskrif, wat jou structuur reg is, en dan jou volledige sinne, wat het bespreek, uitgebrei onder elkeen. Okay, die volgende ene het toe gevra, verduidelik die verskillende stadiums van spanontwikkeling. Okay, hulle het nie sekere nommer bygesit nie, so hulle het nie gesê, bespreek 2 of 4 of wat ook al nie, so jy moet alles gaan bespreek het asseblief volledig, want hy weer eens elke opskrif moet duidelik wees, so wat ek sou doen, net soos hierdie slide nou is, ek sou gegaan het, verduidelik die verskillende stadiums van spanontwikkeling, onderstreep as jou hoofopskrif, dan begin jy met jou subopskrif, nee, vorming, bespreek, storming, onderstreep, bespreek. So onthou jy hoof op opskrif en dan jy sub opskrif te onder het, jou structuur lyk net soveel beter. Kyk, dit aangaan met jou normering, prestering en dan jou verdaging, dit is ons jou laaste punt. Onthou jy mense weer eens asseblief, dit is baie belangrik dat jou structuur reg is, sodat jy nie onnodige punte verloor nie. Kyk, toe hulle gevra, bespreek die oorsake van konflik in die werkplek. Nou ek het gegaan en ek het 7 punte gevat. Daar is meer opsies wat in jou notas is. Maar as ons nou hierdie 7 vat en is dubbelpunte by elkeen, kan ons aanneem dis 14 punte dan by hierdie gedeelte. En ek dink dit is oor as genoeg. Het kan moontlik meer wees, maar ek dink vir hierdie aktiwiteit is dit 100%. Solank jy net weer eens jou volledige sinne in het, jou dubbelpunte, dan sal dit 100% wees, en hierdie sal een lekker plek wees om een voorbeeld ook in te sit, om het een voorbeeld wat jy gaan kry, wat gaan oor konflik, ek dink dit is nogal makkelijk. Okay, en die laaste een dan, adviseer bezighede oor die stappe wat voltooi moet word in die oplossing van konflik. Okay, weer eens, daar is meer opties in jou notas, maar ek het hierdie paar gebruik en weer eens, ek het by die eerste een begin. Okay, as ek 'n raad kan gee, wanneer jy leer, vooral met stappe, prosedures, hoe sekere goeders werk, begin by die eerste een en werk dan stelselmatig. Moet liewer nie gaan en sê, hoor jy, okay, ek gaan die laaste 4 leer wat hulle is, korter nie. Want het werk makkeliker, jy leer makkeliker as het stelselmatig dan is onder mekaar. So ek het dennis gegaan en ek het dan 7 gevat. Ok, mense, so wat jy moet wegvat van hierdie is net, dat jy moet seker maak dat jou aktiwiteite is volledig, dat het nie afgekort is, dat die punte gaan verloor nie, want hierdie is die typiese vraag wat jy gaan kry in jou rekord eksamen. Dus ook om die aktiwiteite, die vorige is en die nuwe is, as ek so kan sê, wat ek vir julle gegee het, rarig van belang is, dat jy dit so goed as moontlik beantwoord, en dat jou punte toekenning reg is. Dit is kom jy nie kan afkort, en dan verloor jy punte nie. Alright, okay mense, baie dankie. Volgende keer se les sal dan gaan oor die, as ek reg is, hoofstuk 10 se aktiwiteit. Ek sal vir julle die info net oorgee op die WhatsApp groep, so hou dit net dop. Ja, maar die aktiwiteite behoort nou klaar te wees. Okay mense, baie dankie.